Goeiemôre. Lekker om vanoggend saam met u te wees. Waar of jy al oor die vraag afgevra het, hoekom doen ons lofprysing en aanbidding heel vroeg in die diens, weet sommer heel eerst in die diens? En hoekom moedig ons mense aan, nog voor die dag begin, spandeer tyd saam met die Here? As jy die gawe van taal het, gebruik dit, net vroeg in die oggend. Weet, hoekom doen ons dit? Nou, daar is baie stemme in ons lewens. En is hierdie stemme wat ons in rigtings in wil druk. En is hierdie stemme wat ons wil lei. Weet, is stemme van vrees, stemme van omstandighede, weet, stemme van die media. En hulle wil ons in een rigting indruk. Hulle wil ons as te ware, wil ons lei. En dit is hoe ons mense aanmoedig. Gebruik die gawe van tale. Gebruik die lofprysing en aanbidding. Want wanneer jy dit toepas, dit is wanneer hierdie stemme beginne wegraak. Die stemme begin een vir een, begin het wegval uit ons lewe, tot wanneer jy net een stem hoor, die stem van die Heilige Gees. Maar op einde van die dag, wil ons nie dier al die stemme gelei word nie, maar ons wil dier Heilige Gees gelei word. En ons lees in Hebreërs 3 vers 7 wat sê, luister daarom wat die Heilige Gees vir julle sê. Vandag, as julle sy stem hoor, moet nie hardkoppig wees nie, soos julle vaders in die woestyn was nie. Mag ons nie hardkoppig wees nie, mag ons nie, weet, doelbewus, nie die Here se stem hoor nie. Want wanneer ons hierdie gawe wat ons het van taal en van lofprysing aanbring, wanneer ons dit toepas, raak hierdie stemme weg. En ons begin sy stem hoor en sy leiding begin ons ervaar. Amen. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons u stem kan herken. Dankie Here dat u met ons praat en u wil ons lei en u wil ons in die volle waarheid lei soos die woord vir ons sê. En dankie Here dat u ons lei en u ons by die hand vat. Sodat ons die regte besluite kan maak en die regte dinge kan doen. En ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.